Hi julle, lanklaas saam met julle gekuier hier op video. Was maar 'n besige kwartaal gewees, maar vandag het ek 'n beautiful listing vir julle. Julle moet op saam met my kom kyk. Ons is hier in Britannia Beach en baie industrieel, baie ietsie anderste, heeltemal anderste vir ons Weskuskinders. Maar kom kyk, ek wys gou vir julle. Vandag moet julle 'n bietjie die weer, die wind verskoon. Die wind waai bietjie by ons. Gewoonlik kry ons nie so baie wind hier. Mei maand nie, maar hy waai. Maar kyk net hoe beautiful is hierdie open terraces. So hele industrial look. Kyk hierdie pragtige kombuisplek vir jou dubbeldeur yskas. 'n Lekker groot oond. Kyk net hierdie lig wat hier deurkom. Is dit nie stunning nie? Die son, daai kant is noord, so die son kom heeldag hier deur. Pragtige prep hall. Die groen is mos my groen, my turquoise kaste. Ons het 'n klein pantry hier binne met jou scullery. Skoolgoed wegsteek en kyk net daai pragtige view daar. Dis van die berg en van die granietknippe en dan het ons hierdie pragtige finish op die mure. Julle weet mos daai finish wat ek van hou, wat ek altyd wil lek. Maar kyk net hierdie spasie. Ons gaan nou na daar boontoe kyk. Lekker groot binnebraai, baie plek vir jou al jou braai goedjies. Kyk net hierdie stunning ligte. Ek dink in die aand gaan dit beautiful lyk. Daai kant is die see, so daai is noord. Dis kom ons so lekker son hier deur kry. En 5 minute van die strand af, soos ek nou gesê het, maar kyk net daai venster. Ooh, dis beautiful. Groot, groot, groot leefarea. Met daai loft daarbo. Ons gaan nou na hom kyk. En dan het hy slaapkamer hierdeur. Ons is 'n bietjie besig met verf optouches. Baie kaste, groot vensters. Heerlike shower op met my nissie. Julle weet mos ek love 'n ou nissie. So dis 'n een slaapkamer met baandeure. So imagine net as jy lekker kleurvol hierso gaan wees met bright rooie en perse en artwork en graffiti en oeg, ek kan dit net sien gebeur. Kyk hierdie hoofslaapkamer. Gaan nie op 'n baie groot stoep uit. Hulle is nog besig met daai pergola, nog 'n skuifdeur, nog vensters, baie kaste. Oeg, ek sal net hier in die winter wil sit. Oeg, maar kyk daai venster. Hierdie huis is net abundance van lig en grootte en spasie. Ek kan dit net nie oorvertel nie. So laat ek gou vir julle wys. Kyk hoe mooi is hierdie trappe wat opgaan. Nog steeds hierdie industrial tipe look aan hom. Oeg, mooi, né? Kan julle dit nou oor vertel? Hierso kan jy vir jou sitkamer maak, 'n man cave, 'n studeerkamer. Jong, sommer enige iets. Daar's 'n mooi landing wat jy so lekker pot kan sit, 'n lekker moderne pot. Maar hierdie is beautiful. So bel my, dan wys ek vir julle hierdie enetjie, dat ek vir julle die listing aanstuur. Ek sal love om hierdie een vir julle te kom wys. Ooh, kyk hierdie lig. Julle weet, hier is my ligte. Nou ja, julle, bel my vinnig. Bye.